Hierdie getuienis is my eie persoonlike ervaring in die 8 jaar van bedieningswerk wat ek vir die Here doen. In my eerste 2 jaar van my bediening het alles gegaan oor opleiding. My eerste 2 jaar, daar die Here my geleer om demone uit te dryf, berading te doen, genesing. God het die woord van wysheid vir my oopgebreek en so het ek het ook verkondig buitekant toe. Ek het huise skoongemaak, persele gesalf, huisbesoek gedoen en so voort. Ek wil vir almal weer eens uitnooi vandag om na my leerstelling, beproewings en verdrukking, alles wat jy moet weet, te gaan kyk. Dit is 'n baie kragtige leerstelling, baie wysheid wat ek daar deel. Dan sal julle besef dat om 'n Christen te wees is nie grappies nie. Die geest is realum, is nie 'n speelplek nie. Alles gaan oor gehoorsaamheid en opofferings. Hoe nader jy kom aan Jesus Christus, hoe meer sal Satan jou aanval. Op die 11de Maart 2016 verloor ek 'n broer in die Here Jesus Christus wat my baie na in die hart gelê het. 'N Broer wat ek in enige geestesoorlog kon oproep en vertrou het. 'N Man wat sterk was in die geloof en wat die Here met sy hele hart, sy hele siel, sy hele verstand met al sy krag gedien en liefgehad het. Hy was een van miljoene mense wat hulle lewens aan kanker verloor het, maar sy verhaal getuig van soveel meer egtheid, deurbraak en krag in ons geloof. Hierdie man was in die hospitaal deur die Here aangestel om na my toe te kom vir bevryding. Dit was ook so deur die Heilige Gees aan my bevestig en geopenbaar. Na die man se bevryding op die 17de van die 12de 2015 het ek die woord ontvang dat alles volgens God se wil geskied het. Dit is volbring. Die man was volkome genees in Jesus Christus se kosbare naam. Die Here het vir my geleer dat genesing geestelik, vleeslik en verstandelik kan plaasvind. God is totaal en al in beheer oor lewe en dood. God het hom geestelik genees. Op die 11de Februarie 2016 sit God my op 'n 40 dae vas en direk na daardie vas het die Here my op nog 'n 40 dae vas gesit. Op die 15de Maart 2016 het my stem van die Heilige Gees stil geraak. God het my in 'n tydperk ingeplaas. Nou God het dadelik my vrou ook vir my gee as vertroueling en raadgewer in my bediening en God het my kom leer hoe belangrik die een liggaam van Christus werklik is. Verstaan jy, die bruid van Jesus volgens die woord 1 Korintiërs 12 vers 12 tot 31. Om 'n Christen te wees is nie 'n one man show nie. Ons vorm almal deel van die een liggaam van Christus. Ons het almal mekaar nodig hier buite. Jy kan nie alleen beweeg of funksioneer nie. Nie eers Jesus Christus het dit gedoen nie. Tot vandag toe, Februarie 2022, is ek nog steeds in hierdie tydperk, ja, vir amper 6 jaar later, 70 maande is ek nog steeds in hierdie tydperk. My liewe broer en suster, as ons kyk na 'n man soos Job in die Bybel, daar was ook geen tyd aan Job se beproewingstydperk gekoppel nie. Tyd is totaal en al in die Here se hande. Met alles is daar 'n doel en 'n rede. Ons hoef nie altyd alles te weet nie. Paulus skryf vir ons in die volgende, skryf die volgende in sy briewe in Kolossense 1 vers 24 en 25. Ek is nou bly oor al die lyding wat ek ter wille van julle moet verduur, want die vervolging van Christus het nog nie geëindig nie. Ek verduur my deel daarvan ter wille van sy liggaam, die kerk, waarvan ek 'n dienaar geword het volgens die opdrag wat God my gegee het om sy woord ten volle aan julle bekend te maak. In 2 Timoteus 2 vers 24 tot 26 skryf hy, 'n dienaar van die Here moenie risie maak nie. Inteendeel, hy moet vriendelik wees teenoor almal, bekwaam om ander te leer en iemand wat onreg kan dra. Met vriendelikheid moet hy sy teenstanders teregwys. Dit kan wees dat God hulle bekeer en hulle tot kennis van die waarheid bring. Dan sal hulle weer tot ligtere insig kom en vry raak uit die vangstrik van die duiwel waarmee hy hulle gevange gehou het om sy wil te gehoorsaam. Oom Angus Baggin praat ook altyd van die school of life, die skool van die lewe. Jy gaan deur 'n smeltkroes, my liewe broer en suster, deur beproewings en verdrukking maak God jou sterker. Jou geloof word getoets, soos goud word jy gelouter. Dit is nie altyd maklik nie, ek moet dit eerlik erken. Baie mense mis die erns van my roeping, van my salwing wat ek van God ontvang het, totaal en al.
Hulle verstaan nie altyd die profesie wat gespreek is deur vorige profete, soos byvoorbeeld toe ons sien dat Fares daar wat voor ons op aarde gestap het nie. Net soos baie mense ook die koms van Elia, die Johannes die Doper, verstaan het wat deur die klein profeet Maleagi profeteer is nie. Mense verstaan nie die opdrag wat ek van God ontvang het nie. Net soos baie ook die opdrag van Johannes die Doper verstaan het nie. Ons hoofdoel op aarde is om mense tot volle inkeer te bring. Wedergeboorte, reiniging, heiligmaking is alles 'n kritieke stap in enige opregte Christen se lewe. Die bruid van Jesus is nie vlekkeloos nie. Baie Christen is vasgevang in die ketting van sondes. Hulle is slawe van die sondes in hulle lewens. Hulle is slawe van Satan. Bekeer, erken, bely, distansieer van alle sondes in jou lewe en bewys jou bekering met dade wat by jou bekering pas. Gaan dan uit, sê die woord, en sondig nie weer nie. Ons werk is om mense te leer van sondes. Wat is sonde? Hoe kom jy vry van sonde? Dit is die hoofdoel van my roeping op aarde. In my laaste 2 jaar van die bediening het God my kom leer van die eie ek. Ek het van die grootste aanvalle, emosies, beproewings en verdrukking op my lewe ervaar en beleef. Die eie ek is 'n baie groter vyand as Satan hier buite, want jou gees is sterk, maar jou vlees is swak. Almal het voete van klei, niemand van ons is perfek nie. Hoogmoed is amper soos godslastering. Jy kan jou ewige saligheid saam met die Here daardeur verloor. Voorbeelde, ek wil graag voorbeelde gee van eie ek manifestasies. Eva, sy eie ek het vir Adam verlei om van die verbode vrugte te eet. Satan het die saadjie geplant. Eva het dit nat gelei. Satan het net meer hout en petrol op die vuur kom gooi. Moses sy eie ek het die rots geslaan. Hy het nooit die beloofde land ingegaan nie. Dit het hy gedoen, natuurlik oor frustrasie en moedeloosheid. Jona is deur 'n walvis ingesluk, alles deur sy eie hardkoppigheid. Saul se koningskap is van hom afgeskeur deur ongehoorsaamheid. Dawid se sondes het en verval het vir Satan die reg gegee om vir God binne sy troonkamer te laster. Alles deel van sy eie ek. As ons kyk na Judas Iskariot, sy eie ek het vir Jesus vir 30 silwer muntstukke verraai. Eers na Judas Iskariot die vergadering met die priesterhoofde, het Satan in hom ingevaar. Simon Petrus het sy eie ek het vir Jesus 3 maal verloon. Alles van die eie ek, luister mooi. Alles van die eie ek gaan oor jou eie koninkryk. Dit het absoluut niks met God se koninkryk uit te waai nie. Hoor jy wat ek sê? Die woord sê, weet julle nie julle ontrou is, dat vriendskap met die wêreld vyandskap teen God is nie. Wie 'n vriend van die wêreld wil wees, wys daarmee dat hy 'n vyand van God is. Wat deur die mens as belangrik beskou word, is 'n gruwel voor God. Wat sal dit 'n mens help as hy die hele wêreld as wins verkry, maar sy lewe verloor? Of wat sal 'n mens gee in ruil vir sy lewe? Die woord sê, as jy jouself nie kan verloon nie, kan jy Jesus Christus nie volg nie. Hierdie diep, kort, maar kragtige woorde, hierdie is diep en kort en kragtige woorde, wat nog nie hulle volle potensiaal binne God se kerk gevind het nie. Ek wil dit weer sê, as jy jouself nie kan verloon nie, kan jy Jesus Christus nie volg nie. Dis 'n lyn wat deur God homself in die Bybel getrek word. Hierdie is diep, kort, maar kragtige woorde wat nog nie sy volle potensiaal binne ons kerke gevind het nie. Mense, Christene, verstaan nie die erns van hierdie skrif in God se woord nie. Daar's 'n prys om te betaal, my liewe broer en suster, 'n offer om te gee. Van die dag van jou bekering af gaan dit glad nie meer oor jouself, oor jou begeertes, jou drome, jou uitkyke of planne vir die lewe nie. Alles gaan oor God en sy perfekte wil en plan vir jou lewe. Kom ons kyk vandag na Jesus Christus as rolmodel en as voorbeeld vir almal van ons. Jesus het nie 'n kerk gehad nie. Jesus het nie gemeentelede gehad nie. Jesus het nie salaris getrek nie. Jesus het nie huise of karre gehad nie. Jesus het nie vrouens of kinders gehad nie. Jesus het nie bosplaas of strandhuise gehad nie. Jesus het nie geld gehad nie. Ook nie polisse of mediese fondse nie. Jesus was ten volle uitverkoop aan sy hemelse Vader. Hy was ten alle tye gehoorsaam aan sy Vader se opdragte uit die hemel uit.
Sy lewe was 'n heilige offer vir God. Net so moet ons ook heilige offer vir God kan wees volgens die woord Romeine 12 vers 1 tot 5. In hierdie week wat verby is, gee God vir my die volgende skrif met sy uitklaring om my woorde aan julle te staaf en te bevestig. Esegiel 45 vers 22 tot 25. Op die paasfees moet die regerder 'n bul as sondeoffer aanbied vir homself en vir die hele volk. Tydens die 7 dae wat die fees duur, moet hy elke dag as brandoffer vir die Here 7 bulle en 7 skaaprame aanbied, almal sonder liggaamsgebrek, en ook nog elke dag 'n bokram as sondeoffer. Verder moet hy as graanoffer by elke bul en elke ram 16 kg meel aanbied en 4 liter olie by elke 16 kg meel. Tydens die fees wat op die 15de van die 7de maand begin, moet die regerder 7 dae lank, net soos met die paasfees, ook die sondeoffer, die brandoffer, die graanoffer en die olie aanbied. Nou die betekenis van dit wat ek nou gelees het, die uitleg wat God vir my gee oor daai skrif is die volgende. Ek lees dit vir julle. Ons offers moet volmaak wees. Dit wat jy doen vir die Here, doen dit tot die beste van jou vermoë. Daar is Moses. Hy was ook nie perfek nie. Hy het die rots geslaan, nooit die beloofde land ingegaan nie, en tog het hy saam met Elia op die berg aan Jesus, Petrus, Johannes en Jakobus verskyn. Almal van ons het voete van klei, maar ons moet alles moontlik doen om getrou en gehoorsaam aan God te wees. As God vir jou sê, luister baie mooi, as God vir jou sê jy moenie iets eet nie, dan doen jy dit nie. Alright, as God vir jou sê jy mag nie iets eet nie, dan doen jy dit nie. As God van jou verwag om vir 10 jaar lang binne gevangenskap te sit, dan doen jy dit. Hoor jy wat ek vanaf vir jou sê? Jy moet nooit God se opdrag aan jou bevraagteken nie. Ook nie in opstand kom of rebelleer daarteen nie. Dit kan jou val beteken. Kom ek verduidelik vandag my huidige omstandighede aan julle. Wat ervaar ek as 'n geestelike leier hier buite? Dit is baie belangrik. Luister baie mooi. My liewe broer en suster, hierdie werk is nie maklik nie. Ek werk by die hekke van die hel. Ek drink nie koffie en eet koek, susters nie. Ek werk, ek bedien, ek verkondig die woord, ek doen berading, bevryding, ek maak huise skoon. Ek is nie bang om my hande en voete vuil te maak vir die koninkryk van God nie. Daagliks is my lewe 'n offer in God se hande. Elke dag is ek bereid om vir Jesus en sy koninkryk te sterwe. Ek wou al lank al my bediening toegemaak het, want ek kry geen ondersteuning hier buite nie. As my bediening oor myself gegaan het, was hy al lank al toe gewees. Maar alles gaan oor die Here en sy perfekte wil vir my bediening. Ek kom in opstand teenoor my gevangenskap. Vir 6 jaar lank is ek al 'n gevangenskap by my huis, in my huis 6 jaar lank, 70 maande, 72 maande. In gees is ek vry in die Here Jesus Christus, ja, maar in vlees is ek in gevangenskap by my huis. God beskerm my teen die bose aanvalle van Satan hier buite. Die Satan soek my uit. Hy wil my dood hê. Hy kan deur enige persoon hier buite manifesteer om my uit te haal en my tot 'n val te bring. Alles gaan oor gehoorsaamheid. Gehoorsaamheid is belangriker as offers. Ek verduur van die grootste verwerping hier buite. Vriende, kennisse, familie, medebroers en susters in die Here Jesus Christus, selfs voel dit partykeer selfs van God en van Jesus af. Maar net so verduur God en Jesus ook daagliks die verwerping van tientalle miljoene mense op aarde, wat hulle, dit is nou God drie enig, nie erken as skepper van hemel en aarde nie. Mense wat nie die woord van God wil gehoorsaam nie. Ja, soms voel het of tot Jesus en God jou verwerp het, as jy so lank in gevangenskap sit en jy verstaan nie altyd alles nie, want as dit van ons afhang, wil ons die hele wêreld red. Verstaan jy, ons wil uitgaan, ons wil bedien en aangaan, en tog gaan alles oor gehoorsaamheid. Gaan tog oor God se wil en nie jou wil of Satan se wil nie. Alles gaan oor God se wil. Aanvalle, beproewings en verdrukking kom van alle kante af. Dis wat ek ervaar en beleef in my 8 jaar van bediening. In my gesondheid, my finansies, my seksualiteit, my bedieningswerk vir die Here, gesin, huwelik, kinders, diere, grondgebied ensovoorts. So Satan val van alle kante af aan om jou te breek en jou tot 'n val te bring. Ek word gehaat deur die wêreld hier buite. Satan val my daagliks deur mense aan. Maak nie saak wie en wat hulle is nie. Maak nie saak wat 'n kleur hulle is nie. Maak nie saak waar hulle vandaan kom nie. Ek word daagliks geteister deur gevoelens en emosies soos verwerping,
mislukking, twyfel en minderwaardigheid, alles geestelike aanvalle van Satan af. Soms vervloek ek myself en my omstandighede, net soos Jeremia word die roeping vir my net een te veel. Ek vergelyk myself met ander wat ook in die bedieningswerk van die Here staan. Ek verwerp my roeping, my opdrag van God af. Ek wil nie verder so aangaan of so lewe nie. Nou my liewe broer en suster, deur dit te doen, speel jy 100% in Satan se kraal in. Dit kan jou plek in God se koninkryk kos. Ek het hierdie waardevolle lewenslesse op die harde manier in my lewe geleer. Niemand het dit vir my kom leer nie. Deur dit alles het God my net nog sterker en sterker kom maak. Hy het elke stukkie van my eie ek kom afbreek. Jy kan nie vir God met 'n halwe hart wil dien nie. Baie belangrik, jy gaan nie vir God met 'n halwe hart dien nie. God eis onverdeelde trou aan hom. Jy moet vir God kan loof, eer en prys in goeie en in slegte tye. Jy kan sien dat dit nie maklik is. Dit is nie 'n maklike werk nie. En dis hoekom jou keuse en besluit, jy moet deur God opgeroep wees. Jy moet God se seën en vrug oor jou hê om hierdie pad te kan stap, definitief.